Ons bezig met hersiening. Nou, wie van julle onthou skool daar, hersiening? Was dit die lekkerste deel van goed geweest? Maar het jy dan partij keer achtergekom, jy sê, ja, was goed gesê wat ik nooit gehoor het nie. Nou, ons het so bykie hersien en ons hersien vandag klaar en volgende week begin ons die laaste maand oor Kersfees praat. Om bykie ons harte, ons gedagtes te begin focus op wat December regtig vir ons moet wees, wat die voorpunt van ons gedagtes moet wees. So ons maak klaar met die reeks by die altaar en vandag kyk ons na my verlangen na goedkering. So ek wil begin deur volgende te sê, my naam is Arno en ek is a people pleaser. My naam is Arno, ek is a recovering people pleaser. Twee stellings, want ek was op een stadium a people pleaser gewees. Ek is op hierdie stadium a recovering people pleaser. Wie van julle kan eerlijk sê dat jy nogal een persoonlikheid het of is geneig om mense tevrede te wil stel? Dit is een baie natuurlijke ding wat in ons is, want dit is wat die wereld al van ons skep. Ek weet nie hoe dit vandag met kinders werk, maar ek onthou, daar was altyd van gesê, as jy soveel punte bereik, dan gaan ek die cricket call vir jou koop. Daar was altyd die you perform, I reward type ding. Ek is a recovering people pleaser, want ek het een paar jaar terug, hele paar jaar terug, toe ek die wijzer begin word, ouwer Werner vir julle jongluities, het ek begin besef, maar jees, dit maak my moeg. Dit maak my moeg om mense die hele tyd tevrede te stel. Want die ene ding waarvan ou verseker is, as jy mense die hele tyd probeer tevrede stel, is jy gaan hulle nie tevrede stel nie. So jy is bezig om 'n ding na te jaag wat basically onmoontlik is. Want die eense verwachting van jou is heeltemal anders as die ander eense verwachting. Nou my ding op school was gewees, nie rugby nie, ek het in die kaas en wijnspan gespeel, ons het baie goed beklei op die veld, nie baie goeie rugby gespeel, nie kan julle dit glo. Maar ek was 'n cricketspeler gewees, ek was 'n allrounder gewees, letterlik en figuurlik. Ek was nog altyd rond gewees, ek kon nie toe kolf en bal. So cricket was my ding gewees, ek was die eerste oukie in ons hoërskool wat in standaard 6, graad 8, al vir die 119 A-span cricket gespeel het, so dit was my identiteit gewees, identiteit, dit was my ding gewees. En elke keer het ek probeer om my afrigters te beïndruk. Ek het probeer om my spanmaats te beïndruk. Ek het die mense wat by paviljoen gesit het probeer beïndruk. En weet julle hoe hard het ek misluk? In my eerste 3 wedstrijde, ek was openingskolwer gewees vir die eerste span, het ek 3 daks gemaak. Eerste 3 games, 3 daks. Het was horrible gewees. Ek wil die mense moes my as waardig sien in die sport en nie vir wie ek was nie. Miskien sien jy jouself een, want daar stel ook iets wat jy doen, wat as ek hierdie doen, gaan mense van my hou. As ek so optree, gaan mense van my hou. En vandag wil ek jy ons ontsla raak van dit ook as een van die goed wat ons op die altaar kom lê. Die goed waar ons gepraat het, die laaste paar weke was om ons gevoelens van onbekwaamheid op die altaar te kon sê. Die tweede ene was om ons behoefte aan beheer te kom neerlê, dat ons moet besef, daar is dinge wat ons nie beheer oor het, net God kan dit beheer. Dian het met ons gepraat oor iets wat ons die hele maand oor gepraat het, maar ons, of 2 weke oor gepraat, vroeger jaar oor ons reg om aanstoot te neem. Denk terug aan die Olympics, hoe ek toe gepraat het oor dit en hoe ons aanstoot kan neem. En vanoggend wil ons praat oor hierdie verlange na goedkeuring. En dis ons laaste ene. So, kom ons kyk gou na tekens wat daar kan wees van as jy na goedkeuring soek. Wat is die goed waarna jy kan kyk? So, dalk sit jy vanoggend hierso en jy was iemand wat dadelik jou hand opgesteek het nie. En jy denk, oh nee, ek worry nie wat mense van my dink nie. En dalk sien jy hier, maar so, daar is eindelijk iets van my wat ook toch na goedkeuring van ander soek. So, die eerste een is, jy bekommer jou oor wat ander oor jou dink. So dit gaan oor of het nou is hoe jy nie openbaar praat oor dit wat jy op social media plaas. Dis dalk miskien meer in die jonger mense, maar Instagram en goed is groot. Ek weet die Facebook vir die ouwe mense is nog die ding, wat post ek, hoe post ek het? Ek onthou op een stadium toe ek en André baie fiets gery het, ons het altyd foto's geneem van waar ons is en
kan ze dan per langer gestaan en foto's nemen als wat ons fietserij niet om die rechte engel te krijgen zodat ons likes kan krijgen. So, misschien is jij ook daar, jy is gedierig bezig om te denken wat ander oor jou dink. Het jou ooit op iemand se Instagram gezien dat hulle een foto post van hulle oorskie kos wat hulle die aand eet? Nee, het is die grootste burger bij die grootste plek. Dis die, Jees, ons eet vanavond gisteravond sy oorskiet nie. En dis gewoonlik mos die lekkerste, die braaivleis van die vorige aand. Ons neem nie dit af nie. So, jy is bekommerd oor wat mense van jou dink. Is dit sleg om bekommerd te wees oor wat mense van jou dink? Ja en nee. Ek het, jare terug, het ek, my, toe ek begin het in die bediening, toe het ek een paar malaities gehad. In my jeugbediening, en daar was so een reeks op MTV gewees, vir die van julle wat weet, met die naam Jackass. En hierdie ouens het al die weet goed gedoen, ek het self een stupid goed saam met hulle gedoen, want ek was ook jong teen mure vastgehardloop vir die fan van het en op video gesit. En op een stadium te sê ek, van hoor die ouwens, down dit bietjie down. Tone down. Dus sê die ouwens, ja, maar ek gee nie om wat mense van het denk, en in die oomblik klik ek, maar dit maak is saak wat mense van jou dink nie, dit maak saak oor mense Christus in jou sien, want jy is een refleksie van dit. So, as jy jou wil bekommer oor wat mense van jou dink, en jy is een volgeling van Jesus, dan kan jy ook bekommer en vraag, sien mense dit in my, dat ek Jesus volg. Die tweede een is, jy is dikwels oorsensitief. Wie van julle mense het oorsensitief? As jy kyk net bietjie verkeerd na hulle, is dit net JP nou, wie jy, o, is jy, ok, so ek moet nooit vir jou oog gee tydens die diens nie, want dit denk jy, jy moet bekommerd wees oor iets, maar mense wat oorsensitief is, jy maak, jy krijg een negatieve opmerking en jou dag is sleg, net een negatieve ding, en jou hele dag is kan, en ewerskielik is al die 100 komplimente wat mense raak vir jou dier die dag jou, weg. Jou man sien dalk nie jou nieuwe uitrusting raak nie. Nou is jy kwaad vir jou man, dis sleg, ek, hy sy liet nie op nie. Jy dalk jou hare laat snij, mans, of vir jou nieuwe hemp gekoop, en jou vrou let dit nie op nie, want sy het dit nie vir jou gekoop nie. En nou, hoekom sien sy dit nie raak nie? So is oorsensitief, skielik wonder jy of daar iets fout is. Iemand bel jou nie terug nie, of reply nie op jou WhatsApp nie. Oeh, die blauw tiks op WhatsApp, nee. Ken jy die blauw tiks op WhatsApp? Dit is die horribleste ding wat ooit uitgekom het, want het forceer jou, want mense denken as die blauw is, met die kan reply, maar dit is nie wat het beteken nie. Dit was blauw tiks, maar die persoon het nou nog die reply nie. As jy vir ou soos David een WhatsApp stuur, gaan jy ten minste 24 uur wacht voor jy reply kry. En dit is nie omdat hy nie van jy hou nie, dit is omdat hy bezig is. Maar aan die begin het ek gedink, jy is David, is fout, David hou nie van my mening, maar toe ek achterkom, dis David se lewe. Maar hoe is oorsensitief? Jy lees in goed, wat daar nie moet wees nie. En een is, jy compromise jou waardes. En gelukkig is dit ook nie laaste diens, so ek kan my Engelse woorde volgend ingee om te oefen vir volgende jaar se laaste diens nie. Maar jy compromise jou waardes. Het jy al ooit saamgegaan met iets wat jy weet nie reg is nie? Iets wat net nie by jou pas nie. Kom ons maak het makkelijk, een grap. Hoeveel keer het jy al vir een grap gelag, waarvoor jy eindelijk nie moes lag nie? Nou, jylle weet, ek hou van eerlijk wees, jylle weet, ek is een gamer, en nie al my gamerpelle is christene nie, en partykeer is al grappe wat ek voor gelag het, en as ek soos na die tyd, moes ek ook even daai grap gelag het hee. Partykeer is al die grap wat ek lag, en sê ek, wat ek nie voor lag, en sê ek, jy sê, dis nou bietjie ver. Maar partykeer vind ek myself dat ek lag daarvoor. Ek het julle al vertel van toe ek en Andri met die Pokemon Go groepe so besig was, het ons een hand na een braai daar weggery en ons het vir mekaar gesê, ons sal mekaar met begin accountable na sulke goed. Want as jy saam met mense keier wat nie jou waardes het en glo nie, sê jy baie makkelijk goed soos hulle dit sê. So, jy sê, jy compromise op goed, want jy wil deel wees. En dit is nie iets wat jy noodwendig in die oomblik, hoe ek gaan nou lag vir dit, so dat ek in my sê, dit is diep binnen in ons. Dit is die ingeskepte ding wat God in ons gesit het om te behoort, om deel te wees. Probleem is nie, die sonde het gekom en toe die begeerte van om aan God te behoort,
het geval en trok het te begeerte om deel van die wereld te wees. Volgende een is jy huiver om jou geloof te deel. Wie van julle, kom ons wees eerlijk, vir wie van julle is het ongemakkelijk om julle geloof te deel? Sê ek die enigste een wat so voel. Het is my so makkelijk om het hier met julle te deel, maar het is my nogal moeiliker om het by mense te doen, wat nie glo nie. Ek praat altyd, as ek oor tieners praat, dan sê ek, as hulle op een uitreik gaan tieners, en hulle gaan na, as Merwe wil toe waar groepie nou was, dis vir hulle kruid om met die minder bevoorregte kindertjies te werk, en vir hulle te vertel hoe lief Jesus vir hulle is, en al die goeders, was dit hulle terug in Durban wil hoorschool, dis vir hulle baie moeilik om te praat oor wat hulle glo. En dis die realiteit julle, van ons praat baie makkelijk al oor, van ons huiver om ons geloof te deel, nou, ek kry dit reg, en het dit oorkom, maar dis nog steeds my moeilik, want ek wil verhoudings met mense koester, en partykeer is die verhoudings koester nodig dat die evangelie gedeel word, nou goed, so, jy bly partykeer liever stil as jy moet praat oor die evangelie. As jy daai gevoel in jou kry van ek moet nou iets oor my geloof deel, en jy trek terug van, jy is net nou dink hulle ek is weird, net nou dink ek hulle is bykie godsdienstig. En as jy vind het moeilik om nee te sê, as jy moeilik nee sê, dan moet jy volgende jaar na Etna se by Andries Christus toe gaan, en sy betaal my nie vir al die bemarking dier die reeks nie, maar wie van julle vind het moeilik om nee te sê? Ok, hier is net een paar, so die ander ouwens, ons gaan nie vir julle vra om goed te doen, maar die ouwens wat sukkel om nee te sê, ons het gesien wie julle is, nee, so, jy vind het moeilik om nee te sê, jy neem te veel op jou bord, omdat jy niemand te leer wil stel nie. En wat gebeur? Jy stel allemaal te leer, want jy kry nie alles gedoen nie. Jy vrees verwerping. Jy vrees dat die posiesie wat jy dalk by jou werk het, omdat jy altyd die een is wat dit doen en instaan, ewe skielik nee sê, ek moet ja sê, want dit nou, omdat ek nie ja sê, nie kom iemand anders in my plek. Jy sê vir alles ja, en jou bordjie raak oorvol. Partykeer raak hy so vol, dat hy heeltemal breek van die gewig, nie omdat jy hom laat val nie, maar is omdat hy so swaar raak, dat hy val. Enige van hierdie goed, wat enige van julle mee geïdentificeer het, of is niemand van julle nie, het iemand met een van hierdie goed geïdentificeer, tenminste, ek sien koppe knik, ok. So, hier is die ding, as ek in jou leef, verander se goedkeuring, laat ons toe, dat dit ons beheer. Die goedkeuring wat ons van ander mense soek, laat ons dan toe om ons te beheer. Spreuke 29 vers 25 sê, as jy vir mense bang is, kan jy in 'n struik beland, maar as jy jou vertroue in die Here stel, is jy veilig. So die mense vertrou, soos 'n struik, maar as jy in die Here vertrou, jou vertroue in hom stel, dan is jy veilig. Ons behoefte aan goedkeuring is een van die grootste beperkings in ons lewens. Hoor gou, ons behoefte aan goedkeuring beperk ons lewens. Want jou goedkeuring wat jy dalk op jou sit, is 'n limit wat baie laer is as die limit wat jy eintlik moet kan bereik. Dit sluit in of jy ouer is, sluit in of jy 'n man of 'n vrou is, dit sluit in of jy 'n onderwyser is, sluit in of jy 'n volgeling van Jesus Christus is. Diane het verlede week verwys na, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee. Maak die behoefte dat jy goedkeuring van ander verwag, dat jy 'n limiet plaas op dit waartoe jy in staat is, deur Christus wat jy die krag gee. Nou, hier is al 'n story van as jy hierdie goedkeuring soek, is die gevaar dat het amper soos afgodery raak. Die goedkeuring van die mense raak veel belangriker as enig iets anders. Jy stel dit bo die verwagting wat God in Christus van jou het. Mense het te groot geword in ons lewens. God het te klein geword in ons lewens.
Dink 'n bietjie mooi daaroor. Mense het te groot geword. God het te klein geword. Die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die skepper van hemel en aarde, het kleiner geword as die begeerte wat jy het, dat mense jou goedkeur. Ons vra baie keer, en dis waar ons aan die ander kant staan, ons vra baie keer van mense om aan ons behoeftes te voldoen, waarvoor hulle nooit geskep is om te voldoen nie. Ons wil hê mense moet baie keer ons bevestig, sodat ons kan okay voel oor onsself. Hulle moet ons goedkeur, en as hulle ons goedkeur, dan voel ons goed oor onsself. Maar die ding is, mense kan nie hierdie leemte vul nie. Dink terug, 24 jaar terug, sit ek in die Genote College, en hulle praat met ons oor tienerbediening, en die een docent sê, een ding wat jy van tieners verseker kan weet, is dat hulle sal jou teleerstel. En in die bediening het ek dit regtig besef, die beste tiener gaan jou teleerstel. Het was een ding wat die docent verkeerd gehad het daai dag. Mense gaan jou teleerstel. Verrassing, ek gaan ergens elkeen van julle nog teleerstel. Hoekom? Want ek's mens. So ons kan nie die hele tyd ook verwagtinge op mense plaas om bo menslike goed te doen amper nie. Verstaan julle dit? So ons het 'n verantwoordelikheid ook om nie die verwagting te skep dat mense na goedkeuring moet leef nie. Dit beteken nie dat ons nie die beste van mekaar van verwag nie. Dit beteken nie dat as ek iets nie reg doen nie, dat my skoonma, dat my skoonpa, dat JP, dat Dirk iemand na my kan kom en sê, weet jy Arne, daar in jou lewe sien ons is ietsie wat nie Christus verheerlik nie. Ie wat my ongelukkig maak nie, wat nie Christus verheerlik nie. En dink 'n bietjie oor die klagtes wat ons oor mense het. Gaan dit oor wat jou ongelukkig maak, of sien jy dit as iets wat my ongelukkig maak, of is dit iets wat hulle getuienis van Christus beïnvloed? So kom ons oor hierdie siekte van goedkeuring. Eerste een is fokus op God se goedkeuring plek van mense sin. Sit God eerste. Jy het al 'n paar keer gehoor, ek sê, ek wil net graag eendag as ek in die hemel kom, die Here hoor sê, ek het gesien jy het probeer. Bietjie anders, ek weet ek gaan dit nie maak, maar ek gaan probeer. Ek is regtig hard aan die probeer. En dis my goal. Galasiërs 1 vers 10 sê, klink dit nou asof ek die guns van mense soek, of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in die guns kom, as ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. So die vraag wat jy jouself moet vra is, wil jy 'n dienaar van Christus wees? As jy 'n dienaar van Christus wees, beteken dit, jy moet jou begeerte om goedkeuring van mense te kry, neerlê. Want om Jesus te volg is om soos 'n selm te wees. Wat is 'n selm in Afrikaans? Salmon. Salm. Is dit salm? Ek weet nie hoe om te kyk. Maar daai vis wat in sushi is, nê? Nee, hulle swem stroom op. Dis nie maklik nie. Maar wat daai kom is voortplanting. Partykeer moet ons stroom opswem, sodat ons die liggaam van Christus kan vergroot. So fokus ons op die goedkeuring van mense. As ons dit doen, kan ons nie dienaar van Christus wees nie. Wanneer ek en jy vasgevang raak in die goed wat mense behaag, verloor ons fokus. Ons verloor die feit dat die oog dat ons hier is, geskep, gered, om Christus te dien. Om die koninkryk van God op hierdie aarde te verteenwoordig. Ek en jy kan nie almal behaag nie. Mooi Afrikaanse woord. We can't please everybody, JP. Maar ons kan God behaag. We can please God. Sien jy, ek hoef van al my Engels, nie? En dan hoekom ons God kan behaag, is omdat sy seun voor ons kon staan, as God na ons kyk. Dis die waarheid waarna ek en jy moet vashou. Tweede een is, leef uit God se goedkeuring in plek van die goedkeuring van mense. Tessalonisense 1 Tessalonisense 2:4 sê, nee,
God het ons goed gekeer, het ons gekeer en die evangelie aan ons toe vertrouw. Is dit nie mooi nie? God het ons gekeer en die evangelie aan ons toe vertrouw. Dit is vir my so'n mooi woord, toe vertrouw, dat God ons vertrouw. Hy vertrouw my, Arno, recovering people pleaser, sondaar met die evangelie. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag. Hy wat ons diepste gedagtes toets. Ons waardes kan nie gebaseer wees op wat anders van ons dinkie. Is het makkelijk? Nope, dit is moeilik. Want in ons bly daai begeerte, van ek wil graag hê mense moet van ons hou. Of jy dit nou wil herken of nie herken nie, daai begeerte is daar. Die verskil is net, gaan jy saam met daai begeerte of fight jy daai begeerte? Belangrik is wat God van ons sê. Ek gaan 'n paar goed op die skerm sit, wat jy hoef, ek gaan nie die tekst lees, ek gaan net vir julle sê wat daar staan, julle sal hierdie week in die nuusbrief hierdie hele lysie kry, maar wie sê God is jy? Die eerste een wat hy sê is, jy is 'n nuwe skepping in Christus. As jy in Christus weergebore is, is jy 'n nuwe mens, die ouwe is verby. Die tweede een is, jy is vergewe en jou sondes is afgewas. Beteken dit, dat daar nie ergens vir iets gaan kom, wat jy weer gaan vuil maak nie, jy gaan weer vuil raak. Weet jy wat? Dan gaan jy weer terug na Christus toe, en hy maak jou skoon, as jy berou het. Derde is, jy is meer as 'n oorwinnaar deur Christus. Die mense wat ergens vir jou langs die pad gesê het, jy is 'n loser. Nope. As jy in Christus is, is jy 'n oorwinnaar. Volgende een is, jy is God se meesterstuk. As we sê, ding wat sê, ek weet ek is spesiaal, want God maak nie gemors nie. Jy is God se meesterstuk. Oor die uitdaag dalk hierdie week, as jy dalk oor jouself voel, jy maar ek lyk nie soos ek moet lyk nie, of ek is nie soos ek moet wees nie. Vir 7 dae gaan slaan vir die spieël as jy jou tande borsel en sê, ek is God se meesterstuk. God maak nie gemors nie. Volgende ene is, jy is lig van die lig vir die wêreld. Ek dink ek het al gesê van lig vir die wêreld. Jy moet lig wees. Volgende ene is, jy is gevul met dieselfde gees wat Christus uit die dood opgewek het. En julle, hierdie is die kragtige ene. Die gees wat Christus uit die dood opgewek het. Julle sal saam met my stem, dis redelik powerful, nee. Christus het daai gees vir ons gestuur. As jy sê, Here, ek kies om U te volg en U te dien, ontvang jy die gees. Beteken dit jy is dalk heeltemal in tune so draai, ontvang, nee, as jy radio kry, moet jy om, ek weet nie hoe dit nou werk nie, want dit is alles op een red, maar die wat weet sal in die oude onthou, vir alles jy op plek was, waar die sê, moet jy baie fine tune, soos om 'n nuwe radio te kry, as jy die gees kry, moet jy jouself instel, om te kan hoor, om sy leiding te volg. En volgende is, jy is 'n mede-erfgenaam Christus. Dit beteken dat dit wat op die aarde is, baie minder werd is, as dit wat jy eendag gaan verkry, wanneer jy saam met Christus in die hemel is. Baie belangrike een vir ons te weet, ons het hierdie jaar ook al daaroor gepraat, as jy is Christus ambassadeur. Jy verteenwoordig nie net jou gesin hier nie, jy verteenwoordig nie net jou familie by jou werk of in sport nie, jy verteenwoordig Christus. Ek is nie 'n groot fan van sportmense wat na wedstryd die groot I want to thank God tipe goed doen nie. Maar dit was my so mooi gewees toe Aaron se gisteraand op sy knieë gaan na die wedstryd en ek sien hoe die kameraman daar kom staan en so voor hom fokus. Dit was nie woorde nie, maar ek wonder hoeveel mense het dit gesien. Ek wonder wou kom gaan die sit die ou so lank op sy een knie. Nou kom wys hy op, as gaan dit oor sy power, wat gaan dit? Jy is Christus se ambassadeur. Ek glo dat as jy Christus verheerlik, sal hy jou die kroon gee wat nodig is. Beteken dit dat jy vir die Springbokke gaan speel? Nie noodwendig nie. Maar dit beteken hy gaan jou verheerlik.
Tweede, jij is justified dier God, ach dier Christus in God, jij is gerechtvaardig dier Christus. En die laatste een, jij is baie geliefd dier God. Jy wonder hoe baie, en jy weet het nog niet. Sy liefde vir jou was soveel werd soos sy seunse lewe. En as jy ouer is, is het so eenvoudig om aan te denken, sal jy jou kind gee om doodgemaak te word, zodat iemand anders kan leef? En ek denk nie een van julle gaan kan sê ja nie, en dis goed. Maar God kon. Want God is goed. Daarom kan ons hier sitten en weet, God is geliefd. So wanneer ek en jy leef vir Godse goedkering, verander het alles. Als het begin gaan oor, dit moet God verheerlik, dan hou je op om je applaus van mensen na te jaag. Als het daaroor gaan, dan begin die geboe van mensen jou applaus raak partykeer. Nou ek wil een voorbeeld gebruik en jullie gaan dat ook nie noodwendig verstaan nie, maar as jy rolstoel kyk, nee, die hou wat geboe word, wil geboe word. Die hou wat gecheer word, wil gecheer word. Beteken nie dat die hou wat geboe word nie van gehou is nie. Beteken nie dat hy doen sy werk goed. Partykeer as jy geboe word in jou leven, moet jy jouself vra as het omdat ek sleg is, of is het ook omdat ik goed is en wat ik moet doen voor Christus? Vernieuw jou denken. Nou, Romeine 12 vers 2 gaan volgende jaar een van ons teksten weer. Sien julle, dit is nou soos 'n vooradvertensie vir dit wat kom. Gaan volgende jaar een van die teksten weer waarmee ons baie gaan werk. Romeine 12 vers 2 sê, julle moenie aan die sondige wereld gelijk word nie. Maar laat God jullie verander deur jullie denken te vernieuwen. Dan zal jullie ook kan onderskei wat die wil van God is, wat voor hom goed en aannemelijk en volmaak is. Ik zeg altijd, ons denk geloof is een hartsding. Geloof is een kopding. Want het moet eerst hier gebeuren, zodat het kan afzak naar jouw hart toe. Partij ouwens is baie goed met hierdie, maar baie sleg met hierdie. Partij is goed met hierdie, maar sleg met hierdie. Wat Christus jou denken verander? Als hoe jij daaroor dink verander, gaan alles anders raak. Gewoonlik as iemand nie 'n antwoord het nie, dan sê hulle, gee jou 'n bietjie tyd om daaroor te dink. Laat God jou denken verander, het gaan jou leven verander. So die wereld sê, soek goedkering, sorg dat mensen welbehaag in jou vind, dat hulle sê, Jesus, maar jy is great, jy pas so lekker in bij ons. Partykeer moet jy nie inpas nie, want jy is nie gemaak om daar aan te sê. Maar God sê, jy is reeds goedgekeer in Christus, leef in die waarheid. Gaan terug naar Romeine toe, maar nou gaan ek naar vers 1 toe. Waar Paulus sê, nou doen ek een beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self van God as een levende en heilige offer wat vir hom aannemelik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoffer, om julle self te gee. En dalk het jy vanoggend kom in jou begeerte aan goedkering, kom sê, maar Here, ek kom offer vandag dit, want dit verhoed dat ek ten volle, excuse, u kan verheerlik. Dit is die wesenlike van ons godsdienst, wat ons het beoefen. Ons kan nie allemaal behaag nie, maar ons kan God behaag. Laat dit ons focus, ons doel, ons vreugde wees. Laat ons vandag afsluit. Met al die goed waar ons gepraat het, van wat jy by die altaar moet kom neerlee, wil ek jy regtig aanmoedig, bring jy die verlange van goedkering naar die altaar toe, en hou op leef vir die goedkering van mense. Weet dat God jou klaar goedgekeer het, hy het jou goedgekeer, en hy vertrou jou toe met die evangelie van Christus, die belangrijkste boodskap wat daar is,
God het jou goed gekeer, want hy het sy seun vir jou gegee. Kom ons leef vir Gods goedkeuring. Kom ons leef nie vir die goedkeuring van mense nie. Kan jy dit dink hoe hierdie wêreld gaan wees as ons allemaal net leef om God te verheerlik en nie om mense tevrede te stel en mense gelukkig te hou nie. Die natuurlike uitvloeisel van om God tevrede te wil stel, is gelukkige mense, is 'n wêreld van vrede, is 'n wêreld van liefde, is 'n wêreld van geregtigheid, van regverdigheid, van vrede. Onthou, God sien jou. God is lief vir jou. God het jou reeds welbehaag verklaar. Ons gaan vanoggend dit so klein bietjie anders doen. Ek het vir Chris gevra, daar is 'n lied waarmee ek wil hê ons het afsluit vanoggend. En ons het hom maar 'n paar keer hier gedoen, so hy is nie heeltemal onbekend nie. En ek wil hê ons het in hierdie lied vanoggend dit verklaar dat ons is wie God sê ons is. So voor ons het sing, kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here God, vanoggend sê ons vir u dankie dat ons in hierdie maand kon dink aan 'n altaar waar ons 'n klomp goed wil kom neerlê. Ons kan vanoggend na u toe kom, Here, en sê kom vat hierdie begeerte weg by ons om mense tevrede te wil stel, Here. Help ons, Here.